Goeiemôre my Boetan Sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir elke een van ons 'n gebed te kan doen. Ek hoop julle het lekker geslaap, die wat kon slaap en die wat gewerk het, julle kan nou lekker gaan uitrus. Nou ja, kom ek bid vir ons. Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek na U toe kan kom in die lieflike naam van Jesus vanoggend. Vader, baie baie dankie dat U oor ons gewaak het hierdie nag. Liewe Here, baie dankie dat U goedheid en guns geen einde ken nie. Dankie vir U genade wat elke oomblik oor ons is. Vader, ek bid in Jesus Christus naam en sê dankie dat U ons gespaar het om hierdie dag te begin. Vader, ek dra my boetie en sissa aan U op wat by die werk is. Liewe Here, mag hulle sukses behaal in hulle werk. Ek bid dat hulle sal wysheid en insig hê om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Ek bid in Jesus naam vir die wat by die huis is, dat U vir hulle sal vul met goeie moed en met positiwiteit, dat dit wat hulle hande aanraak, dat dit geseënd sal wees. En Vader, ek bid in U kosbare naam, dat hulle ook sal vreugde en vrede baat by dit wat hulle gaan doen. Asseblief, Here. Vader, vir die wat nou kan gaan slaap na laasnag se werk, sê ek vir U baie dankie, dat ten spyte van ure en tye, wil hulle nog steeds werk, en daarvoor eer ons hulle. Ek bid in Jesus naam, dat hulle goeie rus sal inkry. Mag hulle goed uitrus en verfris en versterk opstaan om die volgende skof weer te betree, in Jesus naam. Vader, ek wil bid en vandag ook om baie dankie sê vir elke gebed wat U verhoor. Vader, ek het gisteraand gebid vir Michelle wat geval het en baie seer gekry het. Vader, genesing is besig om plaas te vind en ons loof en prys U vir U hand oor haar. Dankie, Here, baie dankie dat U oor haar waak. Liewe Here, dankie dat U oog haar nie mis nie. Baie, baie dankie, Here. En Vader, vir elke ander gebedsversoek wat verhoor is, sê ek vir U baie, baie dankie. Ons loof en prys U vir die wonderlike Vader wat U is. Here, sal U asseblief elke boetie en sissa beskerm deur hierdie dag. En ek bid dat U asseblief elkeen sal veilig hou waar hulle ook al hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself. Wees geseënd en vanaand bid ek weer lekker saam met ons. Totsiens almal. Bye bye.